Hy video is baie disturbing. Waar hy hond, hy vrou doodgebyt het. Jy het gekyk. Hoe ek het so seker kyk. Hoe voel julle oor pitbulls? O, ja, Dink julle maar as jy 'n pitbull het, moet jy opleiding kry as jy so 'n tipe hond het? Nee, jy moet trained wees. Daai hond moet getrain wees, maar nog steeds 'n pitbull nee. Kyk, Ek los. voel hy honde se brains glitch. Want wat het die byt getrigger? Ek weet ja, ek kan nie apparaat hê. Maar ek weet ja, maar was baie beter gewees. Toe kom die topic net weer op soos wel pitbull is sulke tipe honde. As jy so 'n hond moet hê of 'n so 'n hond wil hê, dan moet jy seker maar hond vir opleiding of wat. Maar jy moet mos dan nie 'n license hê nie. Wat Maar pitbulls moet mos 'n ander breed mos maar. Verstaan, as ek dink mense doodmaak, moet jy glad nie hê die bralots. En dit is nie die eerste Of jy dit geval nie. Hoeveel gevalle Ja, was daar nou al hoeveel van? gevalle En baie hulle sê nee, maar die hond is reg opgelei nie. En Nog dit steeds moet sy hond nie. Hoekom moet jy die ding op 'n honde? Moet jy honde, kom ons sê hondes maak nou mense vrek, moet jy nou hondes gaan oplei om te sê julle is net goed wat geëet word of wat? Los my Jou bro. conspiracy Dis theory, dieselfde sê nou maar het soos guns, dieselfde soos guns. 'n Gun gaan nie op sy eie. Tashi. Iemand moet hom dinge sê. As van 'n trained pitbull, for instance. Daai pitbull gaan niks maak nie, but is it capable of killing? It's capable of killing. Wat is sy trigger? Wat is sy trigger? Oh, as ek oor jump oor die muur, as iemand oor jump oor die muur, ah, pa maak hom vrek. Verstaan jy? Not trained. Hulle pitbulls, my bro, hoort hier.